Dankie vir die voorreg wat ek weer het om saam met jou te kan kuier, net daar waar jy is, by jou huis, op jou woonstel, of selfs die van julle wat na hierdie boodskap op die radio luister. Ek het net so, toe hierdie lockdown begin het, so 'n tekenprentjie gesien van waar die Here en die duiwel by 'n aardbol staan en hulle albei kyk vir die aarde. En die duiwel draai so na die Here toe met so grin op sy gesig en hy sê die volgende: met die COVID-19 pandemie het ek al die kerke toegemaak. En die Here antwoord hom die volgende, hy sê: inteendeel, ek het so pas 'n kerk in elke huis begin. Dit is die 6de Sondag wat ons nie dienste het of byeenkomste het wat ons by mekaar kan wees nie. En verseker mis ons dit, ons mis om by mekaar te wees. Maar dit wat julle as gesin en familie op die oomblik doen in hierdie lockdown tyd, 10-1 sou julle dit nie op 'n ander tyd gedoen het, indien dit nie vir hierdie pandemie was nie. Dit is net wonderlik om te sien hoe die Here 'n manier het om oënskynlike negatiewe situasies te vat en dit om te draai tot ons voordeel. Julle hou kerk by die huis, julle gebruik nagmaal by die huis, julle as gesin spandeer baie meer tyd saam. En ja, verseker dink ek, die Here het begin met kerke in omtrent elke huis op hierdie planeet. Eendag het Jesus vir sy disippels 'n snaakse vraag gevra. Hy roep hulle mekaar en hy sê vir hulle: wie sê die mense is ek? En Petrus is die een wat antwoord en hy sê: Jesus, U is die Seun van God, U is die een wat die redder van die wêreld is en wat die wêreld gaan verander. En hoor wat sê Jesus toe in Matteus 16 vers 18. Hy sê: ek sal my kerk bou en elkeen van ons, dis wie ons is die kerk. Ek sal my kerk bou en nie eens die grootste magte van die hel is sterk genoeg om dit stil te maak nie. Geen pandemie, geen regering, geen organisasie, selfs nie eers 'n virus sal ooit die kerk van die Here kan stilmaak of kan stop nie. Deur die eeue heen was daar verskillende organisasies en instellings wat die kerk van die Here probeer stop het. Die Romeinse ryk het dit probeer stop. Die groot vervolging het dit probeer stop. En vandag is dit 'n virus wat die werk in die kerk van die Here probeer stop. Maar daar's nie 'n manier wat die kerk van die Here ooit sal stop of sal kan stil bly nie. Maar hoekom nie? Ons lees in Efesiërs 2 vers 20 die volgende, waar Paulus skryf en hy sê: julle is die kerk, julle is soos 'n gebou. En dit is belangrik om te weet, dis nie net ons as Dinamika nie, maar elke Christenkerk, elke kerk wat Jesus erken en die middelpunt stel, dit is die kerk van die Here, dis die gebou van die Here. En wat so wonderlik is, ons as kinders van die Here is nie beperk tot 'n plek of tot 'n gebou nie. Nee, want die kerk is, dis wie ons is die kerk, ons is die geestelike gebou. Juist daarom, omdat ons die kerk is, omdat ons die liggaam van Christus is, moet ons onsself oppas. Moet jy jouself oppas, moet ek myself oppas, ons moet onsself geestelik sterk hou. Ons moet aanhou tyd saam met die Here spandeer, alhoewel ons nie by mekaar kom op Sondag nie, moet ons nog steeds onsself geestelik sterk hou. Ons moet saam kerk hou, presies soos wat julle op die oomblik doen by julle huis en na hierdie boodskap kyk en selfs hierdie week en op Woensdae wanneer die boodskappe uitgaan, dat ons net sal aanhou ons gees sterk hou, Bybel lees, bid. Want weet jy, wat jou raak, raak my en wat my raak, raak jou, want ons is 'n liggaam, ons is 'n gebou, ons behoort aan mekaar. Wanneer ek geestelik sterker word, ondersteun ek jou. En wanneer jy geestelik sterk word, ondersteun jy en jy help my. Dis wat dit beteken om 'n liggaam te wees. Hoor wat skryf Paulus in Efesiërs 1 vers 23. Die liggaam van Christus is die kerk. Hy laat die kerk waarlik leef. En dit is belangrik om te weet dat daar waar jy op die oomblik is, daar waar julle nou hier na hierdie boodskap sit en kyk of luister, die kerk is op die oomblik daar, julle is die kerk. En juis omdat ons die kerk is, moet ons kerk wees. Ons moet nog steeds vir mekaar lief wees. Ons moet nog steeds vir mekaar omgee. Ons moet nog steeds genade gee, en genade bewys aan ons huisgenote, die mense wat saam met ons bly, ons familielede, ons gesinslede. Ons moet dit onthou, dat ons aanhou moet kerk wees, en nog steeds daar waar ons is, nog eer aan die Here bring. Ons is en bly kerk, alhoewel ons nie by mekaar kom nie, en ons mis dit. Ons mis die samesyn, ons mis dit om in ons gebou te wees, ons verlang, en ons verlang om by mekaar te wees, en nou die dag toe ek weer by die gebou was, wil ek vir julle sê, toe ek daar instap,
jou plek is leeg, ons mis julle regtig. Maar soos wat Jesus gesê het, niks is sterk genoeg om ons as sy kerk stil te maak nie. En daar waar elkeen van ons, daar waar ons as sy kerk en sy liggaam in verskillende huise, honderde verskillende huise mekaar kom, gaan ons vir hom leef, ons gaan hom verteenwoordig, ons gaan hom eer bring en ons gaan vir hom bly staan. Ek besef, in hierdie tyd waar ons op die oomblik is, na meer as 5 weke in lockdown, is daar baie mense wat op die oomblik in hulle gemoed al swaar voel. Mense wat in hulle hart al voel, dit raak nou regtig lank. Miskien beleef jy in jou hart of jy wil gaan lê. Dit voel of jou staan, wat jy al in die begin miskien van hierdie lockdown beleef het, dat jou gees is sterk. Miskien het dit gaan voel of jou staan ergens al gaan sit het. En ek het 'n belofte, en ek het so 'n mooi skrif wat ek graag met julle wil deel, wat ek glo dat die Here vir ons as Dinamika, en vir elkeen wat hierna luister, wat die Here vir ons wil sê. Hoor wat staan in Jesaja hoofstuk 14, vers 26 en 27 staan daar. Die Here sê, ek het 'n plan vir die hele wêreld, want my mag geld oor alles. Die Here, die Almagtige, het besluit. En wie sal sy planne kan verander? Wanneer sy hand beweeg, wie kan dit terugbring? Ek het hierdie prentjie waar die Here met sy groot sterk hand en met sy arm kom en uitstrek na elkeen van ons toe. En as jy vandag in jou gees en jou hart moeg voel, as jy vandag na hierdie 5 weke van lockdown al voel of jou staan gaan sit het, hoe die Here kom met sy mag en hy sê, ek kom en ek gaan jou oplig en ek gaan jou optel en ek gaan jou weer bring op die plek waar jy kan staan. En die belofte staan daar in Jesaja 14, wanneer sy hand beweeg, wanneer hy kom om jou op te lig en jou op te tel en jou weer sterk te maak, wie sal dit kan terugbring? Wie sal die Here se planne kan verander? En ons ken die antwoord, niks of niemand sal dit kan verander nie. En ek wil vandag hê jy moet met daai hoop en met daai geloof leef, dat die Here is met jou, die Here is by jou, en dat die Here jou weer oplig en optel, en jou weer staande bring, jou weer op jou voete tel, en weet dit, jy gaan dit aan die ander kant uitmaak, want die Here is met jou, en die Here is by jou. En wat so wonderlik is eintlik, is dat die Here vir ons hierdie spesiale simboliek, hierdie simbool vir ons gelos het, voordat hy opgevaar het hemel toe, en voordat hy teruggegaan het na sy pa toe, het hy die nagmaal ingestel. En ons gaan vandag nagmaal saam gebruik en gaan jou vra, wil jy nie net daar wees, sit julle as gesin, wil jy net gou die broodjie kry in jou hand en net vir 'n oomblik net so in jou hand vashou. En net vir die Here dankie sê. Here, dankie vir dit wat U vir my kom doen het. Dankie dat U vir my gesterf het. Dankie dat U liggaam wat vir my gebreek is, dankie dat dit my deel gemaak het van 'n groter familie, van 'n nuwe familie, van 'n nuwe liggaam, van 'n nuwe kerk. En dankie dat ons deel kan wees van dit. En dan gaan ek jou vra om saam met my die broodjie te neem. Dan gaan ek jou vra om jou sap of jou koeldrank te vat, wat 'n teken is van Jesus se bloed, wat vir jou en vir my gestort is. En juist wanneer ons dit saam gebruik, vir die Here ook dankie sê. Here, dankie dat U my vergewe het. Dankie dat U my 'n tweede kans gegee het. Dankie dat U my intrek en deel maak van 'n wonderlike nuwe liggaam. En dankie Here dat ek 'n nuwe mens kan wees, omdat U vir my gesterf het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons as U kerk, dankie dat ons as 'n gemeente Dinamika en selfs elke persoon wat na hierdie boodskap luister, ons almal is deel van mekaar. Ons is deel van 'n kerk, ons is deel van 'n liggaam. En Here, U het gesê dat niks of niemand ooit hierdie kerk van U sal stil maak nie. En Here, help ons om met hierdie wete te leef, om sterk te staan en dit te weet, U is altyd met ons en altyd by ons. En Here, dankie dat ons deel van 'n liggaam kan wees. Dankie dat ons kan deel wees van 'n kerk wat vir altyd sal bestaan. Maar Here, gee vir ons genade om soos kerk te leef, met genade, met liefde, met omgee.
En Here, dankie vir nagmaal, dankie vir die kruis, dankie vir die bloed, dankie vir die liggaam, en dankie dit wat U vir ons kom doen het. Ek wil bid dat U guns vir elkeen sal wees, en ek wil bid dat U met daai groot sterk arm van U, maar daai plan wat U het om ons op te lig en op te tel, dat U dit vanmôre en vandag in mense se lewens gaan kom doen. En laat U in en deur ons lewens altyd net eer en lof sal kry. En ons dankie daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Vir julle wat terug is by die werk, ons bid vir julle veiligheid en gesondheid, en asseblief pas julle self baie mooi op. Julle wat nog by die huis is weer 'n draak lank, maar kom ons vertrou die Here vir genade en ook vir sy voorsiening. En dankie dat julle nog steeds bid vir Dinamika. Dankie vir julle getrouheid met julle tiendes en bydraes. Matteus 6 vers 33 stel dit so mooi. Daar sal staan: stel God se koninkryk eerste, hy sal vir die res sorg. Waardeer julle en ons is baie lief vir julle. Volgende Sondag is dit Moedersdag. En ons wil julle uitnooi om nie volgende Sondag se spesiale boodskap te mis nie. En al die kinders, julle moet hulle deel maak daarvan. Ons het 'n baie spesiale diens en 'n spesiale boodskap wat ons voorberei. So al die kinders en die paas onthou om julle ma en jou vrou te bederf en maak dit ook 'n spesiale dag vir hulle. Seën vir julle vandag. Geniet jou dag en mag die Here sy hand oor julle hou en dat net goedheid en guns julle sal volg. Totsiens julle.